God gee mense aan mekaar. Die Here sê hier, dis ons opdrag om mekaar te versorg. Hy het van die begin af so bedoel dat mense wat vir mekaar lief is, vir mekaar van betekenis kan wees. Christelle, dis is wonderlik om die persoon te vind. Iemand wat jou onverwaardelik gaan lief hê en alles vir jou verhouding sal doen. Ek weet julle sal baie gelukkige en geseënde huwelik en lewe saam hê. Ek los julle vandag met die volgende woorde. Ware liefde kom nie deur die perfekte persoon te vind nie, maar om 'n onvolmaakte persoon perfek te sien. Ken het nie, maar ek het gesien uitkom oor jare, en dit is liefde. Jou liefde het gegroei vir Christelle, maar hoe hy met haar gepraat het, en hoe hy oor haar gepraat het, hoe hy om haar opgetree het, het ek gesien, hy groei in liefde. Love never fails. En dames en here, meneer en mevrou Burger. Hip hip. Is ons opdrag. Twee vaar beter as een. Hulle inspanning kom tot iets. As die een val, kan die ander hom ophelp. Twee saam kan weerstand bied.